Goeiedag geliefdes. Ek is Dominee Natasha en vandag is 'n besonderse dag. Dis Drie-eenheid Sondag, die eerste Sondag na Pinkster, 'n dag waarop ons stil raak en vier. God is Vader, Seun en Heilige Gees. Drie persone, een God. En tog is dit nie net teologie nie. Dis hartklop, dis redding, dis liefde wat intrek in jou lewe. En dan is dit ook Vadersdag. Aan elke pa, oupa, mentor, geloofsfiguur, dankie aan julle. Julle liefde en leiding wys vir ons iets van ons hemelse Vader. Genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus die Seun en van die Heilige Gees wat sy liefde in ons harte uitgiet, wees vandag met julle almal. Mag jy rus vind in sy vrede, hoop in sy teenwoordigheid en lewe uit sy liefde. Amen. Vandag kyk ons juis die drie-eenheid in aksie. Gaan kyk bietjie wat sê Romeine 5 vers 1 tot 5. Want God die Vader spreek ons vry en bring vrede. Jesus die Seun gee ons toegang tot genade en bring hoop. En die beste van alles is, die Heilige Gees stort God se liefde uit in ons harte en bring lewe. Dalk voel jy moeg. Dalk voel jy onbekwaam as ouer, oorweldig as mens. Maar hoor vandag hierdie woorde. Jy is geliefd. Jy is nie verwerp nie. Jy is gekies. En God is nie ver van jou af nie. Hy woon in jou hart. Nou gaan ek 'n vreemde versoek gee. As jy wil, strek nou jou arms uit, asof jy 'n nuwe kleed aantrek, en sê dan saam: Ek trek vandag Christus aan. Mag jy nie uitstap uit jou plek uit soos jy ingekom het nie. Mag jy leef soos 'n kind van die drie-enige God, geklee met God, en weet jy's nooit alleen nie. God sê dankie vir wie jy is. Maar volg hom, want hy wil jou lei, behoed en bewaar. Hy wil jou vrede gee en hy maak vir jou die deur oop. Moenie in die wêreldse dinge bly nie. Al lyk die vreemde vreemd, die Here sal jou help. Kom ons bid saam. Die drie-enige God, U is ons Vader wat vrede bring. U is ons Verlosser wat hoop gee. U is ons Trooster wat liefde in ons harte uitgiet. Dankie vir elke pa, oupa en mentor. Gee vir hulle krag, wysheid en diepte van liefde. Dankie dat U teenwoordigheid is in elke huis, in elke seer hart, in elke opregte gebed. Leer ons om draers te wees van U karakter, U vrede, U hoop, U liefde. Mag ons nie net van U praat nie, maar U leef. In die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Mag jy onthou, jy het 'n hemelse Vader wat jou vashou, 'n Verlosser wat jou nooit los nie en 'n Heilige Gees wat jou hart vul met liefde. Geseënde Drie-eenheid Sondag, geseënde Vadersdag.